Stuur asseblief jou bordfoto's vir my as jy 'n coaching vriend of vriendin is, dat ek vir jou kan raad gee rakende jou situasie. Jy betaal vir coaching, maar jy stuur nie jou bordfoto's nie. Dis pointless, want jy het die kennis, maar jy het nie die bevestiging nie. So wanneer ek die coaching met jou doen, vra ek vir jou, stuur jou bordfoto's vir my, sodat ek jou kan help, dat jy die regte hoeveelheid vetpersentasies doen, regte hoeveelheid dieet. En mens vorm 'n prentjie van wat gebeur. So as ek iemand se WhatsApp oopmaak, coaching vriend of vriendin, en daar gaan niks aan nie, dan weet ek nie wat het gebeur nie. Help nie, jy sê my, jy het dit en dit geëet nie, want hoeveel en hoeveel vet. So as jy elke ete uitsit, dan, en dit help ook vir aanspreeklikheid. Jy het anyway betaal vir die coaching, jy kan net sowel die meeste daarvan maak. Hack die sisteem, praat baie met my, voice note my, text my. Dis wat die coaching effektief maak. Moenie quit nadat jy 2 maande vasgebyt het nie, of 'n maand en 'n half vasgebyt het nie. Dis waar ek sien meeste mense na 2 maande, 3 maande, dan kom hulle in 'n posisie van, ag, hulle sê, ok, ek het nou nie 100% bereik wat ek wou nie. Dis die moeilikste 3 maande. Onthou, karnivoor werk anderster as 'n ander dieet. Karnivoor gaan jy nie hierdie groot volume gewig altyd verloor soos op ander dieete nie. Hoekom nie? Want ons doen nie kaloriebeperking nie, maar jy word gesonder, daar's inflammasie wat weggaan. En die gewig wat jy verloor, gaan jy afhou, anders as op ander dieete waar jy dit weer optel na 3 maande. So karnivoor is 'n leefstyl. Dis die punt wat ek wil maak. Maar moenie dit net vir 2 maande doen nie, dit is pointless. Jy mors jou tyd, want as jy weer teruggaan na jou ou manier van eet toe, dis pointless. WhatsApp my karnivoor keto word coaching. Hack die sisteem, gebruik die coaching. Dis waarvoor ek daar is. My foon is altyd op silent, so jy pla nie as jy my WhatsApp nie. Stuur jou bordfoto's vir my, dat ek vir jou kan sê dat alles reg lyk.